Weer. Ja, vet man. Wil jy 'n bietjie magic sien? Jy weet hoe love ek magic. Check gou hierso. Check gou hierso. Wow! Flip it. Nee, 'n Swart boksie voor ons. Wat die hel gaan vandag hier aan? nee, kyk, waar kom die nou vandaan ewe skielik? Hierdie goed gebeur ook net altyd op die randomste tye. Dit gebeur, jou magic is alweer on point hierso so op 'n Saterdagoggend, né? Nee? So Unit 43. Ja. Wat weet ons van hierdie af? Hulle is 'n quality spirit proudly produced by Unit 40. Okay, is net in 4 op. Daar is jy aan die helfte. Unit 43. Ja, Unit 4, Unit 43. Kyk ons, o, daar is die ander kant. Ja, Daar is die drie wat missing was. jy sien, maar hierdie lyk vir my soos 'n grand story as in so 'n boksie aankom by jou, hoor. Ja, flip it. Hulle is van Kaapstad, 'n family distillery, makers of the strong stuff, producing Cape Town, South Africa. Ja. Unit43.co.za. As julle wil so 'n boksie hê, daar is hy. Gaan op hulle website. Ek like dat hulle gesê makers of the strong stuff, want jy weet, op hierdie kanaal Hou ons van die sterk goed. Ons hou van die sterk goed. Yes. As hy so verpak word, dan raak ek sommer baie excited nou. Ons het 'n bietjie voor die tyd oopgemaak om die hemde aan te trek, want hulle het vir ons hemde gestuur. Ons moes. Kyk wie die boks. O, oh, daar's sommer 'n klein boksie. Kyk hoe oulik is die. Jo, wat is daai? Wat is hierdie? Gin, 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 brandy gin. Jo. Oh, wat maak hierdie meneertjie Ja, oop? kom ons kyk wat daar binne is. Maar kyk hoe cool is hierdie artworks. Dis baie nice gedoen, hoor. Nee, mens kan sien die mense het bietjie mooi gedink aan hierdie boksies. Kyk net hoe fucking ou gat lyk hierdie. Ja. Kyk, laat ek sommer gou net die boks afhaal, want hy staan nou net hier. Lekker ginnetjie. Jy sien, hulle is baie mooi verpak ook, hoor. Check hoe mooi nice lyk hierdie. Ons gaan fotootjies insit hierso vir julle. Maar hierdie seker nou net een shot wat in hierdie goed lê, nê? Nee. Nee, dis kom maar dubbel shotjie. 'n Dubbeltjie. Ja, dit lyk vir my nogals na 'n dubbeltjie, maar is baie mooi gedoen. Kyk hoe Gewrap alles. Ja, dit laat dink my aan daai ander, wat is daai man, daai herbal goed wat so op die belde altyd gekom het. Jy het dit gedrink O. as jy siek was. Ja. Dit laat dink Of my as baie daaraan. Of as jy wil kuier. Of as jy nou 'n lekker rowwe aand in Barberton wil O, hê. hierdie is 'n ram. Ja. Okay, so twee gins, 'n rum en 'n brandy. Okay, so ek sien hierdie is 'n lekker oak wooded gin en kyk sommer, jy kan sien hy is bietjie donkerder. Hy is nie Ja. soos jou normale wit kleur gin. Ek het nog geen oak gin gehad nie. Dis Ek het nogals nog 'n interessante nooit. een. Dit gaan seker 'n baie nice smoky flavour gee. Ja. Ek dink definitief, soos 'n tipe 'n sterk whisky flavour. Stel baie belang om hierdie ene te drink. Ja, hier is jou wit gin Ja. en dan is jou 'n klein botteltjie van die een. Ja, rukkie sommer hier 'n klei bottel uit. Dis soos mamma en ag pappa en Boeta. Dit is, ja. Maar moenie dit vir jou Boeta gee nie. Nee. Wat is daai? Dis 'n rum. Dis 'n rampie. Okay. Lekker, maar kom ons praat gou oor die meneer wat voor ons staan. Ja, O, ek is baie geïnteresseerd aan hierdie. Kyk net hierdie fancy bottel. Het jy al brandewyn uit 'n kleibottel uitgedrink? Nee, ek nog nooit nie. Dit is nou eerste vir my. Ek het amper gedog is 'n bottel wyn wat ons nou hier kry. Kyk sommer aan die onderkant, nê? Egte kleibottels. Is hy Jo. Ja. Maar kyk, as ons hierdie enetjie gaan laat val. Gaan jy jou teels moet oordoen in Jy die gaan huis. alles moet oordoen in die huis. Jessie, dis nou regtig 'n baie grand bottel. Baie baie impressed. Nice graphics hierop. Ek like die brand baie al klaar. Dis nice. En hulle het vir ons nog Hey, twee blikkies Coke gestuur. En ons moet hom definitief sommer die rampie draai. Ek Want sal ons het baie vir die graag wil. ouetjie iets anders beplan. Ja. En was vir jou nog 'n geskenk? Hey, dit hou net nie op nie. Dis nou nog 'n ou bottel brandewyntjie. Nog ja, nog 'n. Ja. Dis soos 'n familie bymekaar. Kyk nou net hierso. Unit Dit is 43, julle het mooi gemaak met ons. En wat is nou die? Hier 'n Unit 43 glas. Dit voel soos Kersfees hier vanoggend. Ja. En dis nog nie eens Kersfees nie. Nou hierdie is ons nou 'n lekker bederf vir 'n Saterdagoggend. Dis 'n bederf hier vir 'n Saterdagoggend. Kyk, 3 bottels, 4 bottels brandewyn, 2 cokes, 2 glase, paar gins van die kantlyn. Ek is nou dors. Okay, righto. So dis seker nou daai tyd van hierdie review episode, né? Ja, vir 'n breakfast. 'n Breakfast brandy. Ek gee vir jou die eer om dit te doen. Ek het nog nooit hierdie manier gedoen wat soos wat jy nou beplan Ja. het nie, maar So ons gaan vandag dinge bietjie anders te doen, want dis 'n baie fancy brandy wat ons hierso gekry het van ons goeie vriende Unit 43 af. En een van my gunsteling cocktails is 'n Dark and Stormy. Ek het actually 'n tattoo van dit. 'n Dark and Stormy, so ek love hierdie cocktail. En al wat dit is ginger beer, bietjie lime cordial of lime juice as jy nie cordial het nie. En gewoonlik maak jy hom met rum, maar ons gaan die keer dit probeer met hierdie brandy. Maak ons glasies vol daar met ys asseblief. Sommer fancy hier vandag. Ja, so sommer 'n tangetjie. Ja, tangetjie, nice bakkie vir die ys. Hierdie is die kleinste braaitang wat ek al gesien het. Dat daai is 'n baie jy jou hande, alles gaan brand as jy probeer vleis omdraai met daai ding. Daddy short tong. Daddy short tong. Okay, so ek gaan nou eers sommer net gou ons lime cordial ingooi hierso. Ek gooi net so 'n halwe shot. Jy hoef nou nie te baie nie, hang af hoe suur jy hom wil hê, maar ons is mos nou nie suurmense nie. Ons het mos 'n lekker drankie vir ons vandag. En hulle sê dis nog ons baie o, wag. Kom ons hoor gou hoe maak hy as ons hom oopmaak. Is jy reg? Wag. Kram, kram, kram. O, Oh! En soos enige fancy ding met 'n prop moet jy hom eers ruik. Jo, ruik geraas op. Dit ruik soos 'n lang naweek. Dit ruik soos 'n Desember wat nooit ophou nie. Maar het jy geweet daar's 'n triek in brandy pour? Jy gooi hom net. Jy gooi hom, maar hulle sê jy moet hom altyd oor koue ys gooi sodat die yskristalle nie afbreek nie. Het jy dit geweet? Nee. Baie mense gooi hom mos net in en dan gooi hulle die ys. Ja, maar dis ook maar as jy so 'n brandy drink, moet jy maar nie ander brandy drink nie. Nee. Want jy doen dit verkeerd. Gaan ons 'n dubbeltjie, né? Dis mos naweek. Dit is mos naweek. Gaan ons hom net gou so 'n bietjie skud. Dat hulle net gou 'n bietjie saam smel daarso. En dan gee ons hom nog een rykie voordat ons hom proe. Ryk geraak. Ek dink ons kan hom tegnies so drink. As dit amper soos 'n Southern Comfort. Wat is daai? Maar hy ruik moer lekker. Jo. Nee, dit is premium. Hierdie is ek wil hom eintlik net so proe. Ooh, Ja, dis 'n bietjie iets anders te hierdie hoor. hierdie is op die rotse sit, sunset kyk in Clifton en dan drink jy hierdie ouetjie. Ja, terwyl iemand vir jou vis vang. Jo. Very well done met daai enetjie. Hierdie ek dink voel is soos Ek kan hom net so drink hoor. Ek sal net 'n bietjie meer ys ingooi dat hy daai koud wees. Ek voel hierdie is die Suid-Afrikaanse man se mimosa. 'n Braaimosa. 'n Braaimosa, Braai. As jy nou fancy wil wees langs die braai, dan drink jy net hierdie. 'n bietjie unit en 'n bietjie lime. Nog gat jy. Jo, nee, ek is actually impressed. So Wil ons al daai doen? ons wil. Nou gat hy nou. Is daar 'n mooier klank as daai? Ja. Ja. Kyk, ek slaat nie 'n ginger ale fan nie. Maar hierdie Ja, kyk, hierdie sal hopeloos te vinnig afgaan. braaimosa. Ja, jou braaimosa. As jy klaar een braaimosa gedrink het, dan gooi jy vir jou 'n Dark and Stormy. 'n Dark and Stormy. Hoor jy hierdie? Dit gaan amper te vinnig af. Dis nou iets nuuts. Ja, ek dink ons het nou hier op 'n ding afgekom. Ek kry sommer hoendervleis op my bene. Nee, hierdie ek dink nie ons mag dit meer drink nie. Dit sal te vinnig afgaan. Hierdie bottel sal knak in 'n halfuur. Maar ek seker hulle het nog baie daar op hulle. Dink jy hulle het? Ek dink hulle het seker nog baie. Ons kan vir hulle gaan kuier. Jo. Nee, ek het myself nou impress hierdie keer. Maar die ruik ook moer lekker. Dit doen. Dit het so half soeterige daai stugger reukie in hom, né? Stug. 'n Stugger te reukie. O, daar praat die brandewyn nou al klaar. Ek proe sommer nog beter. Fok, daar sluk ek die boonstes. Weet jy wat sal perfek saam met hierdie nou gaan terwyl ek hom so drink? As jy 'n klein bietjie ietsie chili in hom ingooi. Van daai ginger is klaar, hy gee vir jou so halwe spiciness in hom. Ek voel jy moet 'n slice jalapeno bo-op sit. As garnish. Jo. Of bietjie jalapeno sout om die rim gooi, né? Nee, ek is baie verbaas. Asseblief julle try hom, laat weet ons in die comments wat julle dink. Dis drie ingredients. Lime cordial. Ek dink moenie eens lime juice ingooi nie. Gooi die cordial in vanuit 'n bietjie van 'n soetigheid in hom. Unit 43, brandy 100% en ginger ale. Ja. 'n Lekker ou stounietjie, daar gat jy. Ys. En as jy nou 'n bietjie hom wil oorvat, jalapeno. Ja, ek sal definitief 'n Jo. Hierdie langs 'n braai. Jy sal nooit ophou braai nie. Kom ons gaan braai sommer nou. Kom ons gaan braai. Cheers. Unit 43, ons sê dankie.